Sensei Joey Swanton glo karate is 'n familiesport vir jong en oud. Sy is immers self 'n sprekende voorbeeld op die jeugdige ouderdom van 76. Ek het 41 jaar gelede gedink ek gaan karate doen om my kinders te beskerm. En op die ou end, toe het my kinders voor my hulle swartbewoners gekry. Maar dit is 'n wonderlike lewe wat ek agter die rug het en ek het 33 jaar my plek. Swanton sê sy het ook geen planne vir 'n vervroegde aftrede nie. Dit is vir my ongelooflik om te sien hoe 'n student voor my oë soos 'n blom oopgaan as hy begin. Ek sal nooit ophou. Ek sal vir ewig aanhou as die Here my die krag gee om dit te doen. Sy sê immers mens leer nie net selfdissipline by die klub nie, maar ook hoe om 'n sukses van jouself te maak in die sport. Die 10-jarige Ronan Silje het onlangs 3 medaljes ingeruig by die wêreldgemengde gevegkunstspele. Ek het 2 goud gewen en 'n silwer. Dit was baie rof, maar ek het maar teer gedrink, want dit was vir my baie moeilik om dit te ervaar. En hy sê hy wil nog groter hoogtes in die sport bereik. Swart belt en ek wil graag beter word. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Centurion.